Right, soos julle kan sien, is ek vandag bietjie netjies aangetrek as gewoonlik. Dis nie 'n blou hempie nie. Kyk sommer wat 'n parmantige dingetjie is hier in die gang. Ons is hier by Agri Relief se golfdag en ons praat bietjie met Agri Bonus en hom Lutsie agter en ons hoor wat is die belangrikheid van daar soos die en hoe help dit die boeregemeenskap daar buite, veral as mens nou kyk na die laaste rukkie Limpopo brande, die vloede, die alles wat so hard getref het en hoe Agri Relief en Agri Bonus saam met die manne gestaan het om hulle te help. Kom ons luister 'n bietjie in. Môre oom Lutsie, gaan dit met oom? Albert, kan nie beter gaan nie. Sonnetjie skyn lekker hier buite en ons het vroeër in die week 'n bietjie koud gekry. En hier kry ons vir die derde jaar in 'n ry die pragtigste sonskyndag op so 'n mooi dag om te kom golf speel. En dis nie net kom golf speel nie, maar dis om iets te kan doen wat jou omgee wys. Want hierdie dag vandag is eintlik opgedra aan ons boere, aan ons produsente daar buite, want die Agri Relief Foundation is maar 'n hulpfonds wat ons begin het om die boere te ondersteun in nood. Ons ry nie vragte voer aan nie, ons kan nie. Maar wat ons kan doen, ons kan voorkomend help optree en nood verlig. So die Agri Relief Foundation, en dit is ook waar ons fondse van vandag heen gaan. Ons kon tot so 2 maande terug kon ons al 300 brandblassers in hierdie jaar al onder die boere versprei het. En ons hoop met vandag se golfdag is daar nog 100 wat ons sal kan uitkry na die boere toe oor die land om te help om brande te voorkom. So die Relief Foundation, dis 'n nie winsgewende of is 'n nie profijt maatskappy en al die gelde wat ons inkry gaan om nood te verlig, maar ons fokus is brandvoorkoming. En ons het 'n ongelooflike goeie laaste 2 maande gehad, want ons het so 150 brandblassers het ons uitgegee aan die brandverenigings in die land en hulle begin nou opleiding gee aan werkers om brandpaaie, voorbrande, sulke goeders te doen. En dis die tipe ding wat ons wil mee ondersteun. So ek wil regtig vra enige iemand daar buite wat saam met ons wil staan en die boere help om brande te voorkom, want 'n brand is so 'n vernietigende ding. En veral 'n brand maak sy eie wind. En as hy eers begin brand en daai wind begin opstaan, dan hardloop hy bo oor plase, bo oor huise, deur die beeskrale, deur die beeste in die veld, die skape, alles brand, alles lê dood die volgende dag. So dit is wat ons wil probeer verhoed. En of ons nou self in die boerdery is of ons besighede bedryf wat aan die boere dienste of produkte of insette verkoop, en of dit ons gewone man is wat afhanklik is van die kos, en ons is almal afhanklik in Suid-Afrika van die kos wat die boere vir ons produseer, wil ek 'n beroep doen, kom ondersteun ons in hierdie ongelooflike groot taak wat ons het, om waar die boere regtig in moeilike omstandighede moet boer, want hy het vreeslik baie goed wat hy nou moet kyk. Is die minste wat ons kan doen, is om hom te help, om hom bietjie te verskans hier en daar teen iets wat hy kon voorkom het half. En dit is of om te help indien dit dan gebeur in brandtoerusting. Hoor oom, dankie vir wat oom hulle doen. Ek wens oom vir hulle baie sterkte vandag toe. Ek sien uit om my bydrae te maak. Ek gaan so 'n paar mulligans maar moet gaan koop as ek hierdie storie so kyk. En ja, alles wat mooi is vir die dag oom. Albert, baie dankie. Right, so daar het julle dit. Op die einde van die dag is ons een volk en ons staan saam en ons ondersteun en ons help mekaar. As jy bietjie meer wil uitvind van Agri Relief en wat hulle doen en hoe jy betrokke kan raak om die boere daar buite te help, gaan hier onder, gaan na hulle webtuiste toe, kyk die verskillende kanale en kom ons staan saam en help die manne daar buite, want ons weet hulle gaan deur genoeg. Dis vir ons Spice, oor en uit.